Dit is Hannes Visser van die Oudtshoorn Courant. Dit is maandag aand, die 27ste april. Ek is hier so naby Oude Meel op die grotte pad by ongeluk, waar een Nissan bakkie die pad verlaat het. Hy lê langs die pad in die sloot. So ver ek kan vaststel was daar 6 mense in die bakkie. Mense wat agterop was het seer gekry. Ons is nog nie seker hoe erg. Dit lyk vir my van net 2 mense beseer is wat hier in ambulance ingelaai is, een op 'n draagbaar en een wat op die toneel behandel is met die hulp van die paramedici. So hulle is hier in die ambulance. Daar is so 3 of 4 ander mense wat hier nog hier rond staan wat nie beseer is.